Ons gaan vanmôre saam lees en ons gaan lees uit Jeremia 28. Ons lees daar 'n interessante gedeelte en dit gaan oor die valse profeet Hananja. Jeremia 28. In my Bybel is op bladsy 820. In daardie tyd, in die 5de maand van die 4de regeringsjaar van die koning Sedekia van Juda, was daar in die eerste deel van sy regering, het die profeet Hananja, seun van Aser uit Gibeon, vir my in die teenwoordigheid van die priesters en die hele volk in die huis van die Here gesê: So sê die Here, die Almagtige, die God van Israel: Ek sal die juk wat die koning van Babel julle oplê verbreek. Oor 2 jaar sal ek al die voorwerpe uit my tempel, wat koning Nebukadneser van Babel uit hierdie plek na Babel toe gevat het, hierdie in jou terugbring. Ek sal ook vir koning Jojagim van Juda, die seun van Jojakim, en al die ballinge van Juda, wat die Nebukadneser na Babel toe gevat is, na hierdie plek toe terugbring, sê die Here. Want ek sal die juk wat Babel se koning op julle opgelê het, verbreek. Toe antwoord die profeet Jeremia, die profeet Hananja, in die teenwoordigheid van die priesters en die hele volk wat in die huis van die Here gestaan het. Die profeet Jeremia het gesê: Ek sou dit ook graag so wou hê. Mag die Here dit doen. Mag die Here bevestig dat jy as profeet gesê het en die voorwerpe uit die huis van die Here en al die ballinge na hierdie plek toe sal terugbring uit Babel. Maar luister tog na wat ek nou gaan sê, sodat jy en die hele volk dit kan hoor. Die profete uit die dae voor jou en my het lankal vir baie lande en oor groot koninkryke oorlog en rampe en peste aangekondig. Maar die profeet wat voorspoed aangekondig, is net so aanvaar as profeet wat werklik deur die Here gestuur is, wanneer so 'n profeet se woord uitkom. Toe vat die profeet Hananja die juk van die profeet Jeremia se nek af en breek dit stukkend. Hananja het voor die hele volk gesê: So sê die Here, so sal ek oor 2 jaar die juk verbreek wat deur die koning Nebukadneser van Babel gesit is op die nek van al die nasies. Die profeet Jeremia is toe daar weg. Nadat die profeet Hananja die juk op die profeet Jeremia se nek gebreek het, het die woord van die Here tot Jeremia gekom. Gaan sê vir Hananja, so sê die Here, jy het die houtjukke stukkend gebreek. In plaas daarvan sal jy ysterjukke dra. So sê die Here, die Almagtige, die God van Israel: Ek sit 'n ysterjuk op die nek van al hierdie nasies. Hulle sal vir koning Nebukadneser van Babel dien. Hulle sal hom dien. En ek stel ook die wilde diere tot sy beskikking. Die profeet Jeremia het toe vir die profeet Hananja gesê: Luister, Hananja, die Here het jou nie gestuur nie. Jy laat hierdie volk staat maak op leuns. Daarom sê die Here, gaan ek jou wegvee van die aarde af. Jy sal vir jaar nog sterf, want jy het in opstand teen die Here gepreek. In die 7de maand van daardie jaar is die profeet Hananja dood. Gemeente, ons lees tot sover. Ons gaan nou saam bid. Ons gaan bly sit wanneer ons saam bid en dan daarna sing ons direk na die gebed, eintlik as deel van die gebed, sing ons U het die brood gebreek eens by die meer. So ons gaan bid en dan direk gaan Tannie Joan vir ons begin speel. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, Here, ons dankie vir die wonderlike voorreg om in die huiskind by mekaar te kom. Ons dankie, Here, dat U elkeen van ons hierheen geroep het. Dat U ons genoop het om uit ons eie huis te kom, na U huis, na U heilige woning. Here, laat ons nou stil word voor U. Laat die laste van die week wat verby is en die kommer van die week wat kom,
van ons afval soos 'n ou kleed. Heer, maak dit stil in ons harte. Maak ons verstand helder om u woord te hoor en te verstaan. Ons hande bereidwillig om hard te werk. Ons voete om ver te loop vir die evangelie. Maar bo al, Heer, maak ons harte ontvanklik vir u woord. Spreek, Heer, u volk luister. Amen. Broers en susters, ons teksvers vir oggend kry ons in vers 2 en vers 14. Daar staan: so sê die Here, die Almagtige, die God van Israel. Nou die tema van ons prediking is: wat is waarheid en wat is fiksie? Gemeente, ek wil eers vir julle 'n staaltjie vertel. Dit het in een van ons dorpe in die land gebeur. Daar was 'n week wat die predikant so 'n reeks preke voorberei, wat op 'n hoogtepunt sou eindig op die Sondag. En hy het dit goed geadverteer. Daar was strooipamflette deur die hele dorp versprei. Daar was plakate teen die mure. Natuurlik in die kerkblaadjie is dit baie prominent gesê en is afgekondig vir 'n paar weke. Nou Maandag, die eerste dag, was die kerk stampvol mense. Maar weet jy, Dinsdag was daar net so bietjie minder. En Woensdag nog minder. En toe dit die hoogtepunt moet wees, toe staan 3 mense in daardie erediens. In dieselfde week het daar 'n onbekende akteur na die dorp toe gekom, en hy het in die teater wat net oor kan die kerk is, het hy 'n opvoering gehou. Maar die man het ook nou maar nie baie geld gehad soos dit gaan, so hy het een pamflet teen die teaterdeur vasgespijker, wat vertel het van sy opvoering. Die eerste aand was daar soos te wagte maar min mense. Maar so deur word of mouth het hulle vertel van hierdie akteur. Hulle gesê hy is baie goed en daar het bietjie meer mense gekom en weer bietjie meer. In die laaste aand was daai teater stampvol. Na die tyd loop die dominee die akteur raak en hy is baie omgekrap. En hy sê vir die akteur: wat het hier gebeur? Jy vertel dan fiksie asof dit die waarheid is, en ek vertel die absolute waarheid, maar jy trek 'n vol saal mense. Weet jy wat het die akteur vir hom gesê? Hy het gesê: ja, ek verkondig fiksie asof dit die waarheid is, maar jy verkondig waarheid asof dit fiksie is. Broers en susters, Sondag na Sondag sit ons in ons kerke, landwyd, wêreldwyd. En daar staan die predikante en hulle sê: so sê die Here, die Almagtige. Maar hoe weet ons wat hulle sê is die waarheid? Hoe weet ons dat dit nie soos Hanania se profesie maar net leë en valse beloftes is nie?
Ons ken almal die feit dat daar verskillende interpretasies van die Bybel is. As ons kyk na daai spotprent. Die man op die eiland skree boot. En die man in die skepie skree land. Dit hang af van waar af jy kyk, is soos om 'n botteltjie Coke te beskou. Ek sien 'n ander prentjie as jy aan die oorkant van die tafel. En so gaan dit ook met die skrif. Ek seker julle het al uit 'n skrifgedeelte een preek gehoor wat so klink en 'n ander preek wat so klink. Nou is dit ook so dat elkeen van u gaan vanoggend iets in die boodskap hoor, iets anders wat jy aangryp. Iets anders wat met jou praat. Broers en susters, in verskeie tye van jou lewe kan dieselfde skrifgedeelte, dieselfde teksgedeelte ook verskillend met jou praat. Dit hang ook af, waar is jy op daardie stadium in jou lewe? Nou as ons gaan kyk na hierdie verhaal van die twee profete, dan moet ons natuurlik eers net bietjie kyk na die agtergrond. Ons sien hierso in hoofstuk 27 alreeds, dat Jeremia waarsku teen die heilsprofete. Hy waarsku teen hierdie profete wat mooi boodskappe voorhou, en hy sê vir die volk, moenie na hulle luister nie, dien die God van Babel, sodat julle nie sal sterf nie. Ons moet onthou dat die ballingskap is al vir jare vooruit voorspel deur die profete. Die ballingskap was die volk se straf. Die volk se straf weens hulle ongehoorsaamheid. En nou kom ons by ons teksgedeelte. En die skrywer van Jeremia wil hê ons moet saam met hierdie skare, hierdie gemeente in die tempel gaan sit. En ons moet hierdie saak beskou. Hier's twee profete. En hulle is in 'n ernstige woordestryd gewissel. Nou moet jy onthou, dis twee profete. Albei sê, so sê die Here die Almagtige, die God van Israel. Ons sien Hanania as eerste aan die woord. En Hanania is 'n dinamiese, vurige prediker. Hanania is so goed soos jy enige politikus sou kon kry. En hy verkondig 'n goeie boodskap. Hy sê vir die volk, nie 70 jaar nie, net 2 jaar. Net 2 jaar in hierdie houtjuk van die ballingskap sal van julle afgebreek word. Net 2 jaar gemeente en jy hoor die opgewondenheid. Jy gaan soos 'n trilling deur die gemeente. En daar's glimlagte op die gesigte. Want dis 'n goeie boodskap. Dis wat hulle wil hoor, want dis die God wat hulle ken. Dis die verbondsgod, wat weer eens sy verbondsvolk gaan red van die onderdrukker. En dan terwyl hierdie opgewondenheid nog so in die gemeente is, hoor ons maak Jeremia heel skoon. En Jeremia wil nie iets slegs vir sy volk sê nie. Maar Jeremia wil die ware boodskap bring. Dis altyd die vraag, wat is God se ware boodskap? Jeremia sê selfs in vers 6, ek wens Hanania is waar, maar die realiteit is, wat Hanania verkondig is nie waar nie. Gemeente 70 jaar, julle wat hier in die tempel sit, 70 jaar sal julle in ballingskap wees. Dit is wat die Here sê. En dan kom Hanania weer aan die breek, en dramaties haal hy hierdie houtjuk wat op Jeremia se skouers is, van sy skouers af. Nou Jeremia het die houtjuk gedra, as 'n teken van die swaar kry van die volk in ballingskap. En Hanania vat die houtjuk en hy breek dit stukkend. En hy sê, so seker as wat hierdie juk gebreek is, so seker sal julle oor 2 jaar bevry wees. Wat 'n klimaks. Wat 'n hoogtepunt vir 'n preek. Hoe dramaties, hoe dinamies. En dan sien ons en Jeremia gaan weg. Dit lyk soos ons staaltjie, wat
lyk soos die dominee wat sonder woorde van die akteur af weggestap het. Jeremia stap sonder woorde weg, maar dan gaan Jeremia terug en hy gaan na die bron. En hy raak stil. En ons lees God spreek weer met hom. En nou kom Jeremia terug en hy kom met 'n 3-ledige boodskap terug. Hy sê in die eerste plek, is dit 70 jaar. In die tweede plek sal julle nie nou houtjukke dra nie, maar uisterjukke. Dit sal nog swaarder gaan, omdat julle as volk nie gehoorsaam is nie. En in die derde plek, sal jy Hananja sterf voor die einde van die jaar. Ek dink hierdie Jode in hierdie tempel moes kon skree van frustrasie. Een profeet staan en so sê die Here die Almagtige, die God van Israel. En die ander profeet staan en sê, so sê die Here die Almagtige, die God van Israel. Wat is waar? Wie moet hulle glo? Maar dan lees ons die skrikwekkende woorde in vers 17. En daar staan, Hananja het in die 7de maand van die jaar gesterf. So dit was baie, baie duidelik, wie was die valse profeet? Broers en susters, maar wat nou van die goedgelowiges? Wat van die goeie mense wat Hananja geglo het? En dis daar wat enige persoon wat voel hulle is geroepe en wat die woord van God moet verkondig, hulle self dringend aanvra, is ek besig om te verkondig dit wat ek dink die gemeente wil hoor? Of dit wat die Here regtig sê? Ons lees van die groot profete, ons lees van Jesus Christus. En as ons van Christus lees, dan staan daar duidelik al die wetsgeleerdes het hom gekonfronteer en hulle het gesê, met watter gesag verkondig jy en doen jy wonderwerke? Hulle bevraagteken sy profeetskap. En in Jesus se tyd was dit nog steeds die vraagstuk, wie is die ware profeet en wie is die valse profeet? Maar dan kom die ironie. In die Jeremia, Hananja verhaal was dit maklik om te sien wie is die valse profeet, hy het tog gesterf. Maar hierso sterf die ware profeet, Jesus Christus sterf. Maar hoe bewys hy is die ware profeet? Deur die dood te oorwin, deur die dood te breek, deur op te staan. En hy het geprofeteer vooruit, ek sal sterf en binne 3 dae weer opstaan. Die tempel sal afgebreek word en binne 3 dae weer opgebou word. Broers en susters, ons moet altyd vra, preek ons werklik wat die Here vra? Uit die Bybel uit, en dit moet u jouself afvra met die Bybelstudie ook, uit die Bybel uit is al skrikwekkende goed geregverdig. Uit die Bybel uit is mense opgesweep om moord te pleeg, uit die Bybel uit is oorlog gevoer. En geregverdig, hoe gebeur dit? Dit kom omdat jy as persoon met 'n vooropgestelde idee na die teks toe kom. Die persoon het met ander woorde lankal besluit wat is hulle oortuiging. En nou soek hulle 'n teks om daaraan geloofwaardigheid te gee. Om kredietwaardig te wees. En dis hoe dit gebeur dat jy verskillende tekste so aan mekaar ruig. Of miskien vat jy 'n spesifieke teks en jy trek dit heeltemal skeef. Jy verdraai die waarheid heeltemal. Nou, hoe moet ons dan 'n teks lees? Ons gaan na die teks toe, ons kyk na die teksvers. Dan kyk ons na die perikoop, die gedeelte waarin dit geskryf is. Die hoofstukke voor die tyd, die hoofstukke na die tyd. Ons gaan byvoorbeeld na die boek Jeremia toe. En ons kyk na die boek. Ons kyk na die tyd waarin dit geskryf is. Ons kyk na die kultuur van die tyd, die geskiedenis van die tyd. En dit alles neem jy in ag. En as ek Bybelstudie doen,
Ons baie Bybelstudieboeke daar buite. Daar's Bybelstudieboeke van die Jehovah getuies. Nou, hoe sal ek as 'n gelowige weet? Wat is 'n goeie Bybelstudieboek om my te rig en te lei? Een manier is om te kyk na die publikasie. Die ander manier is om te kyk wie was die skrywer, wat sy agtergrond, wat sy geskiedenis. Nou die publikasies waarna ons kan kyk is byvoorbeeld Bybelkor of Sentek. Dis publikasies wat ons weet, wat kyk wie hulle skrywers is, wat kyk wat hulle aanvaar en wat hulle nie aanvaar nie. Daar was 'n dametjie wat geweldige hoofpyn gehad het. En sy het na die huisdokter toe gegaan. Die dokter het nie veel fout gevind nie, maar daarom so 'n tipe placebo pilletjie voorgeskryf. Daarom net 'n ietsiekie om te troos. Na 'n paar weke is sy terug en sê maar niks is beter nie. Op hierdie stadium verwys die huisdokter haar na 'n neuroloog. En dis toe wat hulle die brein gewas ontdek. Broers en susters, baie keer as jy stoei met 'n teks, is dit nodig om na jou predikant toe te gaan en die saak te bespreek. Gaan vra vir iemand wat formeel teologie geswat het. Ek weet van 'n jong man wat oortuig was dat die Here vir hom 'n roeping het. Nou daarmee is natuurlik niks fout nie. Wat die jong man toe gaan doen is hy bedank sy werk. En hy gaan bly by sy pa. Vir 3 jaar, broers en susters, vir 3 jaar het sy pa sy gymlidmaatskap betaal, sy BMW se paaiement en al sy ander verpligtinge. Nou die is 'n goeie, opregte mens, jy moenie verkeerd verstaan nie, dis 'n goeie gelowige. En dit was vir hom 'n geweldige stryd. Hy het met die woord geworstel, terwyl hy vir sy roeping gewag het. En op die ouend het hy by die teks gekom, wat gesê het, gaan na die muur, luiaard. En hy het weer gaan werk soek. En hy het weer begin werk. Maar dit is 'n worsteling met die woord. Ons moet soms met die woord worstel, om by die waarheid uit te kom. As jy 'n probleem met SARS het, dan gaan jy na 'n ouditeur. As jy siek is, gaan jy na 'n dokter. As jy wil vlieg, maak jy seker. Dis 'n ervare vlieënier, want jy plaas jou lewe in daai mense hand. Broers en susters, hoeveel meer belangrik is jou geloofslewe? In jou geloofslewe doen jy Bybelstudie op die regte manier. Lees jou tekste op die regte manier en gaan vra hulp by die mense wat opgelei is. Gemeente, as ons die waarheid kan verkondig hierso, as elkeen van ons kan vertel van Jesus Christus ons verlosser, as ons kan verkondig soos Jesus verkondig het, dan is dit die waarheid wat ons verkondig. Dan gaan ons nie die waarheid verkondig, laat dit klink soos fiksie nie. Dan sal ons lidmate nie wegraak nie. Broers en susters, dan sal niemand in hierdie gemeente die waarheid op 'n ander plek gaan soek nie. Want dit sal nie nodig wees nie. Die enigste waarheid is wat Jesus ons leer. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand sal na die Vader kom behalwe deur my. Dit is die waarheid. En die tyd sal dit bewys. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, ons loof en prys U heilige naam. Ons dank U, Heer, dat ons vandag kon stil word voor U. Dat ons vandag hier U woord kon hoor. Heer, ons het elkeen uit U woord gehoor, dit wat die Gees vandag vir ons op die hart wil druk. Ons het elkeen vandag U Gees hoor spreek. Vader, gee dat hierdie woorde nie net by die een oor ingaan en by die ander oor uitgaan nie, maar dat hierdie woorde ons in ons lewe aangryp
Dat ons sal erns maak met ons teks. Dat ons sal erns maak om te soek wat is ware verkondiging. Om te soek wat is die ware betekenis van elke stukkie in die Bybel wat ons lees. Here, ons vra lei ons om ook ons Bybelstudie en ons verkondiging so te doen. Ons vra, Here, dat jy elkeen in hierdie gemeente sal dra en elkeen by die huis sal dra, dat hulle u vrede sal voel, dat hulle sal voel hoe hulle op die wind sweef, op u wind, hoe hulle onderskraag word deur u krag. Here, gaan in hierdie week met ons in, met u krag, u seën en u beskerming. Gaan met die week met ons in met u woord, en gee dat elkeen van ons die woord op ons lippe sal hê, en aan die mense daar buite verkondig. Die Heer het opgestaan. Die Heer het waarlik opgestaan. Hy het die dood oorwin. Hy is die ware profeet. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.